Ek groet julle weer uit die studio van Patmos. Geseend is julle daar buite. Elke elke ampersek leser, elke luisteraar, geseend is jy. Ek wou vandag met julle 'n bietjie ietsie anderste deel oor die bonatuurlike wat ek beleef het en ek het vir julle 'n skrif gegee daaroor maar ek wil eers vir julle die storieetjie vertel en dan wil ek tog net vir julle die skrif gee wat daarmee dit. Mense kan baie keer identifiseer as jy 'n skrif daarbye kry, besef o ja, die skrif kan daarmee dit wat ek beleef het. Ek was genooi swartruggens toe en ek noem die dorp se naam en dit was baie baie jare gelede in Ekadaba 'n sekere gemeente die jeug bedien en dit was 'n vrydagmiddag gewees en terwyl ons dan nou besig is in die kerk en die en en die, die, die gees absoluut net of die die Heilige Gees net uitgestort is, God se Heilige Gees uitgestort het, oor hierdie jong mense was werklik 'n geesgevulde diens geweest. Hulle het hulle vorentoe gekom. Hulle het hulle messe, knipmesse uitgehaal en neergegooi. Hulle het hulle daggas kom neergooi. Hulle het hulle sigarette kom die, neergooi. Alles waarmee hulle besig was wat verkeerd was, het hulle net onder leiding van die Heilige Gees gekom en net kom neergooi voor en gekniel in die dooping met die Heilige Gees het plaasgevind. Mense is gevul met die Heilige ges. Mense het in tale beginne spreek en dit was soos ek altyd sê goddelike gawees geweest in daai diens. Maar terwyl dit nou besig is in die kerk om te gebeur, kom daar ongesiens 'n seentjie ingestap met sy sissie. En die seentjie was seker so 8 jaar oud en sissie miskien so 5, 6 jaar oud. Maar sissie se hare het gelyk asof dit nog nooit in die 6 jaar gewas of gekam was nie. En Boetie het 'n 'n wol swetpak aangetree, 'n wit wol swetpak. Maar as ek dit reg het, was dit in die somer gewees, maar daai wol swetpak was so vuil gewees. En Sissie se hare het gestaan. Dit was so vuil en deemekaar. Hy het Sissie in die hand gehad en hulle het ingekom en gestaan en rondgekyk wat hier gebeur in hierdie kerk waar God sy gees uitstort en die volgende oomblik het boetie sy hande in die lug gegooi en hy's gedoop met die Heilige Gees. Jesus het hom aangeraak en het hy het begine bid in tale en dit er het net begine borrel en hy het gebid en hy het gebid in hierdie vreemde hemelse taal. En Sussie het geluister en toe gryp sy my vas en sy sê tannie, gaan my boetie ooit weer Afrikaans kan praat? Wat se taal praat hy? Ek verstaan hom nie en al wat ek vir haar kon sê is ek verstaan hom ook nie, sê hemelse taal hierdie. Hierdie is Jesus wat hom nou hierdie taal gee en hy het gepraat en gepraat en gepraat en toe hy stil raak en in aanbidding staan toe begin hy 'n lied te sing en die lied is die volgende Aba foder Wie kan lief hê soos U? Ek ken nou nie die hele lied nie, maar hierdie kind wat so verwarloos in hierdie vuil wit sweetpak is, wat gedoop is met die Heilige Gees, gevul is, 'n boldness gekry het, gooi sy hande in die lug en hy begin net te sing, "Abba Vader, wie kan lief hê soos U?" In ons het begine huil en ons het begine neerknieë in die teenwoordigheid van die Here. En later het ons vir hom gevra Waar kom hulle vandaan? Wie is hulle? En het hy vir ons vertel dat Heinz se sie eindelik op straat bly? Pappa het 'n ander vrou en pappa drink net en mamma het weggeloop met 'n ander man en daar's nie kos in die huis nie en hulle bly eintlik op straat en hulle het vandag hierdie straat verbygeloop by die kerk en toe hoor hulle binne in hierdie kerk hierdie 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 geraas wat dan nou eintlik hierdie uitstorting van die Heilige Gees was dis soos dit moes geklink het in Handelinge 2 in die boefretrek en dit het hierdie kinders ingekom om te kom kyk wat hier aangaan en hulle het nie besef as 'n kerk nie want hulle is vir die eerste keer in 'n kerk en toe hulle inkom toe beleef hulle hierdie uitstorting en hierdie teenwoordigheid en die salwing van die Heilige Gees. En toe ons vir hom vra, "Mabuti, waar het jy hierdie lied gehoor van Abba Vader? Wie kan lief hê soos U?" Toe sê hy, "Nee, hy het nog nooit so lied gehoor nie." Toe sê ons vir hom, "Maar jy het dit gesing vanoggend." Toe sê hy, "Nee, hy het dit nie gesing nie." Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie awesome nie dat die Here vir jou 'n lied op jou hart lê wat jy nog nooit gehoor het nie om hom te verheerlik, om sy naam groot te maak. Nou wil ek vir julle sê, dit het omtrent 20 jaar gelede, as dit nie langer was gebeur in Swartriggins. En ek is 'n paar maande gelede in Stilfontein en ek bedien daar by 'n sekere gemeente met die met die Pinksterdienste wat dus daar gehou het. En ek weet nie of was dit die Vrydag aand of die Saterdag aand, lê die gees van die Here dit op my hart om hierdie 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 getuienis van hierdie jong kind te vertel wat so beginne sing het, Abba Vader, wie kan lief hê soos U? En ek vertel hierdie hele getuienis. En toe ek klaar vertel het, toe dog ek by myself maar nou wonder ek Waar pas dit nou eintlik in? Want ek is toe nou besig met 'n genesingsdiens die, die aan. En toe ek het klaar vertel het toe begin die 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 uh, worship team agter my, toe begin hulle te sing, "Abba Vader, wie kan lief hê soos U?" En ons maak 'n uitnodiging, wie te gebroken hart en hulle kom uit en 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 die Here raak gebroken harte aan en hy genees gebroken harte. Maar nou wil ek Hierdie storie eindig met toe ons na daai diens in Klerksdorp die aand gaan sop eet en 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 koffie gedrink het na die diens. Toe kom iemand na my toe en sê hy is die man wat die lied geskryf het baie baie jare gelede. En hy was gelei deur die Heilige Gees om daai aand. As ek dit reg het, is hy self 'n pastoor, maar daardie aand was hy gelei deur die Heilige Gees om om te kom luister na my wat by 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 die by die AGES toe nou in Klerksdorp hierdie Pinksterdienste gehou het. En terwyl hy daar sit, getuig ek oor hoe hierdie kind hierdie lied sing en hy is die skrywer van hierdie lied en dit het my so geseën, so geseën. Ekskuus. En ek dink dit het hom baie geseën. So, ek wil vandag vir jou sê, mens mens vertel baie keer iets en jy weet nie hoekom, jy getuig baie keer iets, jy weet nie hoekom nie, maar daar's soveel seën, nie net ek is geseën nie, hy is geseën. En man, dis net wonderlik. Nou wil ek vir julle sê Johannes 16 vers 13 en 14 sê. Die Gees van die waarheid het gekom en hy sal vir jou oor Jesus Christus getuig van sy heerlikheid. En dis presies wat met hierdie kind gebeur het. Hy is gevul met die waarheid. Die Gees het gekom en hom gevul met die waarheid en toe begin hy getuig oor die heerlikheid van Jesus Christus. Ek sluit daarmee en ek sê Jesus Doen dit weer. Doen dit weer in hierdie tyd waarin ons leef. Geef vir ons net weer opnuut 'n magtige uitstorting van u Heilige Gees. Opnuut 'n vars salwing dat ons nuwe liedere sal begin sing tot eer en verheerliking van u naam. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen.